Nou vrienden, ons nooi om die woord van die Heere vanmorgen saam met ons oop te maak by Handelinge die tweede hoofdstuk. Handelinge die tweede hoofdstuk, en terwijl u blaai na Handelinge die tweede hoofdstuk, wil ek net vir u noem in watter richting ons beweeg in hier die volgende paar weke. Ons is tans bezig in ons ochendienste met die attributes van God, met andere woorden, wie is God in sy wese. Nou vanmorgen onderbreek ik hier die reeks, omdat ik nou vanmorgen volgende week en dan die 27ste bykie gaan praat oor die gedachte van die kerk van die Heer Jesus, en waarom moet een mens deel wees van een Christusbeleidende gemeente. Ons gaan bykie volgende week kyk na hoe die eerste gemeente daarna uitgesien het, wat hulle uitstaande gemeente gemaakt het, en hoe hulle vir ons dan ook die weg gebaan het om dan hier die voorbeeld na te volg. En dan gaan ons bykie later praat oor die suiwerheid van die gemeente van die Heer Jesus Christus, en waarom een gemeente nie eindelijk maar net sy deure kan oopmaak en lidmaatskap gee vir elkeen wat deel is nie, en waarom dit belangrijk is dat hulle wat deel is van een gemeente dan ook hulle moet onderwerp aan die kerkelijke of die Bijbelse tug, soos die Bijbel vir ons leer. En dan die week of die boodskap daarna gaan ons bykie praat oor die visie en die missie van die gemeente. So dis die boodskappe wat ons in die volgende paar weke gaan hou. Nou ons gaan so einde van juni bykie met vakantie, so as ek nou met vakantie is, sal ek nie daar opneem en vir u stuur nie. Dominee Jan Keizer gaan kom waarneem in ons afwezigheid, maar as ek nie al die boodskappe ingepas kry voor ons vertrek vir die paar weke nie, dan sal ek dit met dit aangaan as ons terugkom. Die aande gaan ons nog steeds aangaan met ons bergpredikasie. Vanaand praat ek met u oor die gedachte van moenie julle kwel nie. Laas ek het ons gepraat, moenie skatte by mekaar maak nie. Vanaand praat ek oor moenie julle kwel nie, en dan woensdag aande gaan ons aangaan met die boodskappe oor verhoudinge. Ons is tans bezig om te praat met die dames of die vrouwe in die gemeente. Nou, vrouwens skep moed, die manse beerd kom. Ek weet, is een redelike uitdagende boodskap, en in die kultuur en tyd van ons, waar ons onszelf in bevind, wil vrouwe nie hoor wat Godse woord sê nie. Die meeste vrouwe beweeg in die richting van feminisme, van ons wil ons regte hê. Daar is een sekere reg wat God vir een vrou gee, en dis om in haar huis die vrou te wees wat aan haar man onderdanig is. Volgens een Bybelse beginsel, u wat die boodskappe hoor sal besef, ons praat nie oor een klaas en baas verhouding nie, maar een wonderlike Bybelse verhouding waar die vrouwe onderwerp aan haar man soos die gemeente hulle aan die Here onderwerp. Nou kom ons lees vanavond of vanmorgen saam. Ek is al by vanavond, so vinnige dag verby gaan, as u ook knip is ons al by die aandienst. Maar kom ons lees saam en dan gaan ons bykie praat vanmorgen oor die thema, moet ek deel wees of nie? Moet ek deel wees of nie? Ons lees in Handelinge 2:37, ons weer die Heilige Gees is uitgestort. Petrus preek die eerste boodskap op Pinksterdag, en ons lees in vers 37, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onze God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Nou net so onderbreking daar, dink die tyd het al verander? Ek dink ons lewe ook in 'n verkeerde geslag. Een verkeerde geslag, een geslag wat in rebellie teenoor God lewe. En die boodskap is nog precies dieselfde. Laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Vers 41. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom, en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En allemaal wat gelowig geword het, was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder allemaal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek, en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk.
en die Here dagelijks bij die gemeente gevoeg, die wat gereed is. Ons lees net tot zover saam uit Godse wonderlijke woord en ons vertrouw dat die Here die woord zal zien en heilig aan ons harte. Dan gaan vragen dat die manspersonen voor een oomblik gaan staan en dan kan ons net een gebed saam doen. Here, die immergroen en baie bekende vers in Johannes 3 vers 16 sê vir ons dat so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die woord leer vir ons baie duidelik, Here, dat u u seun in hierdie wereld gestuur het, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. En nou gaan die Bybel verder en sê, en dit is die oordeel, dat mense die duisternis liever gehad het as die lig, want hulle werke was boos. Vader, u was getrou en u is genadig en u het vir ons die verlosser gestuur. En nou het ons die verantwoordelijkheid om, wanneer u deur u woord en deur u gees met ons praat, Here, ons harte nie te verhard nie, maar dat ons sal buig onder u gesag en, Here, dat ons sal sê, Here, hier is ek. Verander my, vernuwe my, red my siel, sodat ek u kan dien met getrouheid in gees en in waarheid. Nou weet ons ook, Here, om hierdie besluit te maak, is 'n gawe uit u hand, want u is die een wat geloof skenk. U gebruik u woord en u gebruik u gees om ons dooie harte lewend te maak en, Here, vir ons verligte oë van die verstand te gee, sodat ons ons sonde toestand kan sien en dan kan uitroep om genade en om vergifnis. En u woord sê vir ons, Here, dat al wat die Vader na u toe trek, of al wat die Vader na u toe trek, Here Jesus, sal na u toe kom, en u sal hom wat na u toe kom, nooit uitwerp nie. Dis die belofte wat ons in u woord vind, en dis waarop ons bou en staan, en u vanmôre dank. En daarom pleit ons ook, Here, dat mense nog, in hierdie laat uur voor u wederkoms, hulle harte voor u sal sien, en hulle toestand sal sien, en sal uitroep om genade. Here, baie dankie ook vir elkeen wat vanmôre hier deel van ons gemeente is, elkeen wat ingeskakel is op webwoord, op Facebook. Ons bid en vra, Here, dat u woord ook vanmôre ons harte sal aanraak. Vanmôre gaan ons praat oor die baie belangrike saak van lidmaatskap en wat die Bybel vir ons wil leer rondom dit. En Here, ons kom elke keer terug na u woord, want u woord is die lig vir ons pad en die lamp vir ons voet. Ons leen ons oor nie te veel uit na wat die wereld vir ons wil sê nie, want die wereld kan nie en mag nie die kerk dikteer nie. Here, ons leven in 'n krom en verdraaide geslag wat in opstand kom teenoor hulle skepper en teenoor die enigste redder op aarde. En ons wil nie vanmôre, Here, saam met die wereld gaan en Here, soos 'n klomp ruggraatlose jellyvisse maar net saam gaan en ag ons kop knik en sê ag, dis reg en ons aanvaar dit nie. Ons is juis gered om stroom op te gaan en vir 'n wêreld te wys, dat ons hoop is nie op 'n nuwe regering of op 'n beterskap in 'n land nie, maar ons hoop is op die Here onse God, wat vir ons in sy heerlikheid sal opneem, sodat ons vir ewig by hom sal wees. Daarom sê Paulus in Filippense 3:20, dat ons burgerskap is in die hemele, van waar ons verwag ons verlosser en saligmaker Jesus Christus. En Here, ons vra dat ons oë gefestig sal bly op u, die leidsman en volleinder van ons geloof. Ons bid vanmôre vir hulle wat siek is. Here, daar is soveel in ons gemeente wat nie wel is nie. Ons pleit dat u vir hulle sal aanraak en vir hulle genadig sal wees. En ag Here, vir hulle sal oprig binne u wil en binne u raadsplan ook vir hulle lewe. En dat ons in u bly sal wees oor u goedheid en u guns. Vir hulle wat met vakansie weg is, Here, wat vanmôre ook inskakel op webwoord, dat u vir hulle sal seën met lekker rus en dat hulle ook, Here, sal verkoop terugkom om dan hulle dagtaak te kom vervul en ook u werk te doen waar u hulle geplaas het. En ons vra nou, Here, dat u seën op ons sal rus, dat u waarheid ons harte sal aanraak, dat u gees, Here, ons sal besoek en dat Christus bo alles verhoog en verheerlik sal word. Dit alles, Here, tot eer van u naam met danksegginge. Amen. Nou vriende, ons tekst van oordenking het u seker gesien daar in vers 47, die B-gedeelte van Handelinge 2, en die Here het dageliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. En ek wil vanmôre met u praat oor die tema
Moet ik deel wees of niet? Wat sê die Bijbel in? Die gedachte, moet ik deel wees van een plaaslike gemeente of niet? En wat sê die Bijbel oor hier die baie belangrike zaak? Nou vrienden, als ik vanmorgen met u gaan praat oor hier die gedachte en volgende week bykie gaan uitbrei, wanneer ons gaan kyk na die eerste gemeente daar in Handelinge en hoe hulle daarna uitgesien het, en die week daarna bykie praat oor hoe die kerk van die Here Jesus suiwer moet bly, dan praat ons met u oor een baie belangrike instelling wat die Here self daar gestel het, en dit is die kerk en in besonder die plaaslike gemeente waarvan ons deel moet wees. Nou, ons leef in een tyd waar mense oor baie goed redeneer. Mense reken dat ons wat in die 21ste eeuw bly geweldig slim geword het. En ek is nogal redelijk teen die gedachte dat ons so slim is soos wat ons sê ons is. Want u sien, die Bybel sê vir ons dat die beginsel van die wysheid is die vrees vir die Here, sotte verag kennis en verstand. En dis die hele groot gedachte wat die Here vir ons wil kom leer. Dis wanneer ons miskien technologisch vooruit gaan, maar geestelik achteruit gaan, dat ons eindelijk met een geweldige probleem sit, dat ons eindelijk verachter in plaas van om vooruit te gaan. En een van die zaken wat geweldig onder bespreking is, is die zaak van lidmaatskap. Moet ek deel wees van een gemeente of nie? En vrienden, daar is baie redenasies wat vir en teen hier die zaak gegee word. En ek wil nie vanmôre by te veel van die redenasies stilstaan nie, maar ek wil eindelijk die Bybel gebruik om vir ons die riglyn te gee wat die Here vir ons wil sê oor hierdie baie belangrike saak. Nou is een of twee van die verskonings wat mense gebruik waarom hulle nie lidmaat wil word van 'n plaaslike gemeente nie, is in die eerste plek dat geen kerk my kan red nie. En sê vir my, dink u hierdie is 'n geoorloofde en 'n geregverdigde verskoning wat mense gebruik? Ek dink nie so nie, maar toch is die baie waarheid hierin. Want my kerk kan niemand red nie, en die kerk hier oor die straat kan niemand red nie, en daar is geen kerkdenominasie wat jou siel kan red nie. Die Here gebruik die kerk, en die Here gebruik die gemeentelede om uit te gaan, om sy evangelie te verkondig, maar geen kerk kan my red nie, en as jy op een lidmaatregister van 'n kerk verskyn, is dit nie dat jy noodwendig gered is nie. Dit beteken nie, omdat jy op die lidmaatregister verskyn, dat jy hemel toe sal gaan nie. Want die Bybel leer vir ons dat elkeen moet weer gebore word, en dan sal hulle die koninkryk van God beerwe. Maar hier is 'n redelike flou verskoning wat ongeredde mense gebruik. Want jy sien, iemand wat gered is, sal deel van 'n plaaslike gemeente wil wees. Kom, ons gaan aan. Nog 'n verskoning wat mense gebruik, hulle sê in die hemel gaan daar nie 'n kerk of 'n gemeente wees nie. Nou, hulle is doodreg. Maar luister, die Ekklesia of die uitverkorenes van God of die weergeborenes, noem dit net wat u wil. Hulle gaan deel wees van die gemeente van die Here Jesus Christus in die heerlikheid van die hemel. As u die Bybel gaan lees, sal u sien dat al die sendbriewe van Paulus word geskrywe aan 'n plaaslike gemeente, die gemeente van Efese, die gemeente in Kolosse, die gemeente van Thessalonika. Met ander woorde, die plaaslike gemeente gaan eendag in die heerlikheid van God wees, hulle wat weergebore is, alhoewel ons nie gaan sê, o ja, daar is die EG Kerk, benou nie gemeente se mense nie. Maar die gedachte maar net, hierdie is weer 'n keer 'n flou verskoning, omdat ongeredde mense dit gebruik, omdat hulle nie deel van 'n gemeente wil wees nie. Want as jy deel word van 'n gemeente, is daar verantwoordelikhede en is daar sekere dinge wat God van jou vra. Die volgende verskoning wat mense gebruik, ek kan kerk luister op webwoord, op Facebook, op YouTube, op televisie, op die radio en sovoorts. En weer een keer is daar sekere waarheid hierin. Ek wil vir u sê, ons is sondagoggende baie keer tot oor 100 koppelinge wat deel is van ons gemeente, en ek wil vir u sê, daar is baie mense wat inskakel, wat nie by 'n plaaslike gemeente kan uitkom nie, want gemeentes wat die Here liefhet raak al hoe minder, en al hoe minder, en al hoe minder. Daar is mense wat jou bel in die week, en vir jou boodskapie stuur, en sê ons begeer om deel te wees van 'n gemeente, waar die waarheid van die woord verkondig word, maar hulle kan nie, en ons dank die Here vir hierdie middele waardeur ons die evangelie kan uitdra, maar dit kan nooit 'n vervanging wees vir die plaaslike gemeente nie. Daarom is dit belangrik dat elkeen wat aan die Here behoort,
een plek zal zoeken van aanbidding, en als hulle nie kry nie, hierdie as 'n alternatief gebruik. Maar die hartseer is dat mense wat bely hulle behoort aan die Here, wat 1 kilometer of 2 van 'n gemeente bly waar die Here gedien en gevrees word, nie deel wil wees van 'n gemeente nie, omdat het makkelijker is om vanmorgen met die warm kombers aan te lê, snoesig in die bed en te luister hoe hierdie dominee in my ore praat. En ik wil vir u sê, kom die afgelopen tijd achter, ik praat dat die kinders aan die slaap raak. En dit is vir my eintlik wonderlik, want ik het altijd gedink, ik is kwaai. En mensen sê baie keer vir my, maar jy is dan maar reguit, jong. En ik is baie dankbaar, want ik sien, ook Rika hulle sou sien, as hy uitgaan en lê rustig en slaap op Paas se skouer. So, maar die gedachte man net is, daar is opofferings wat ons moet maak, om deel van een plaaslike gemeente te wees. En luister, God zal ons beloon daarvoor. U moet toch niet denken wat ons hier op aarde doen. Gaan ongeziens voorbij voor die Here nie. Elke kilometer dat ons rij, elke opoffering wat ons maakt, zal die Here ons in hemelse munt beloon. Een ander gedachte wat mensen gebruiken as 'n verskoning, hulle sê leerstellings bring verdeeldheid. Ek wil interkerkelijk blij. Hoor u dit? Daar is soveel mense wat sê ek wil interkerkelijk bly. Nou wat is interkerkelijk? Ek beskou 'n interkerkelijke mens as 'n verkleermannetjie. Hy kom by hierdie kerk aan en hy prys en worship saam met hulle en hy doen saam met hulle en hy kom by die volgende kerk aan en daar staan hy en hy doen wat hulle doen en hy wil nie standpunt inneem nie. Ek wil vir u sê, om deel van 'n plaaslike gemeente te wees, is om te sê, ek het Godse woord gehoor, ek is in my siel oortuig daarvan, dat dit wat geleer word in hierdie gemeente, is Godse woord, en ek wil my hele gewig inwerp, by hierdie gemeente, om die Here se naam groot te maak. So hierdie is nie regtige verskoning, wat enige gewig dra nie. Ag, en dan die gewildste ene is, my kerk of dominee het my teleurgestel. Hulle is klomp skyn heilig is. Nou, een predikant het eendag vir ou gesê, toe die ou sê, kom nie na jou gemeente, toe nie daar sit het klomp skyn heilig is, toe sê die predikant vir hom, is altyd plek vir nog ene. Jy is baie welkom. Nou, ek weet nie of die ou daar uitgekom het nie, ek glo amper nie, maar jy sien, as ons verskoning soek, sal ons altyd iemand kry in 'n gemeente wat ons kan blameer, want luister, ons wat deel is van 'n Christusbelydende gemeente, is sondaars, uit genade gered. Nie een van ons bely dat ons sestuin bo die grond zweef, dat ons sondeloos is en dat ons altyd alles recht doen nie. Ons begeert is elke dag. Here, ons wil u wil doen, ons wil u waarheid lief hê. Maar luister, hier is een flou verskoning en baie interessant is mense wat teleurgestel is in die predikant of in die gemeente, hulle bly by die huis. Hulle gaan soek nie ander plek nie. Ek het nou dag vir iemand gesê, moenie my of enigeen in die gemeente gebruik as 'n verskoning om die Here nie te dien nie. Want het gaan nie voor God enig punte tel nie. As jy dan voel, hierdie gemeente is vir jou miskien te, daar is baie ander, maar soek 'n plek waar jou siel gevoed kan word met Godse waarheid. Maar ons kan nie net wegbly van die kerk en reken dat die Here daarmee tevrede sal wees nie. Ek het hier op die bord geskryf, geen een van die bogenoemde verskonings is geldig nie. As jy kind van God is, dan sal die begeerte daar wees om in te skakel by 'n plaaslike gemeente. 'N evangeliese en bybelse gemeente. Ek wil vir u sê, daar is kerk in ons eie dorp waarvoor ek baie bang is. Ek kom van tyd tot tyd saam met predikante van ander kerke, dan praat ons bietjie en ek het onlangs, laasweek Vrydag, met een van die plaaslike leraars gepraat. Hy sê vir my in hierdie hele benou nie, en hy is nou al jare hier, en hy beweeg onder die predikante korps in hierdie dorp. Hy sê, daar is omtrent 5 gemeentes in hierdie hele dorp wat 'n mens nog naartoe kan gaan om Godse woord te hoor. Ek wil vir u sê, die kerk van die Here is die grootste vyand van die koninkryk van die Here. Hoekom? Want die kerk wil aanpassings maak. En ek wil vir u vanmôre sê dat om te verander is nie 'n probleem nie, maar ons kan nie die woord aanpas nie. Ons kan miskien hier en daar ietsie doen om die kinders miskien te akkommodeer of miskien, maar op die einde van die dag kom ons terug waarby? By die beginsels van Godse woord. En daarom is hierdie saak vir my van kardinale belang. En dan wil ek net so slotopmerking maak by hierdie gedagte van verskonings en dan kom ons by redes uit waarom ons deel van 'n plaaslike gemeente moet wees. U sien die Bybelse orde vir die kind van die Here is eenvoudig. Lidmaatskap word vereis, nie ten einde gered te word nie,
Maar die logische uitvloeisel van redding is lidmaatskap. En kom ons kyk gou vanmorgen of ons die vraag kan beantwoord, moet ek deel wees van een plaaslike gemeente of nie? Wat sê die Bybel? En ek gaan poog vanmorgen om hier die vraag vir u te beantwoord, en as u na die tyd nog vraat, is u baie welkom om daar by die koffietafel te kom praat, en ons kan vir u die vraag probeer oplos. So die eerste gedagte vanmorgen, moet ek deel wees van een Bybelse gemeente? Die antwoord, ja, die Bybel is baie duidelik daaroor, want dit is een Bybelse opdrag. Handelinge 2 vers 47b sê, en die Here dagelijks by die gemeente gevoeg die wat gereed is. Ek wil net hier stilstaan. Die kerk is nie om sy lidmaatregister vol te kry nie. Die kerk is nie hier om allemaal te akkommodeer, om net mense te kry wat een geldjie gee, dat die deure nie toemaak nie. Die kerk is gereserveer vir mense wat gereed is, mense wat weergebore is, mense wat op een stadium in hulle lewe besef het hulle sondaars onder Godse oordeel, maar dat daar een oplosser is, Jesus Christus, die een wat gesterf het om sondaars te red, soos Paulus sê van wie ek die vernaamste is. Vir hulle wat gereed is, die Here voeg hulle dagelijks by die gemeente in. Nou kan jy miskien daar in die gedachte dink, maar hierdie kerk is nie eens elke dag oop nie. Hoe kan die mense dagelijks by die gemeente gevoeg word? Kom ons kyk gou na die gedachte van gemeente. Nou die woordkie gemeente is die woordkie ekklesia, en dit beteken een vergadering van mense wat saam geroep word om in een publieke plek saam te kom. Die Engels sê in a Christian sense, assembly of Christians gathered for worship in a religious meeting. Met ander woorde, die kerk van die Here Jesus is een plek waar ons by saamkom, en dit beteken nie dat die gebou die kerk van die Here is nie, maar die mense wat in een publieke plek saamkom, wat bely ons behoort aan God, Deur Jesus Christus, sy gees woon in ons, en ons wil saamkom vir gesamentlike aanbidding, omdat ons die Here lief het. Nou, 110 maal word die woord kerk in die Nuwe Testament gebruik, en wat opvallend is, is dat 93 keer verwys dit na die plaaslike gemeente. U sien, die plaaslike gemeente beteken vir God baie. Hy het 'n besondere seën wat hy uitstort oor sy plaaslike gemeente. En dan die ander 17 kere verwys dit na die universele kerk, wat bestaan uit mense reg oor die wêreld, wat gered is en tot, en tog sluit dit nie die plaaslike gemeente uit nie. Wat wil die Here vir ons sê in Handelinge 2:47? As iemand weergebore word, word hy onmiddellik deel van die onsigbare kerk, of kom ons sê, hy word ingelyf in die liggaam van Christus, dis 'n geestelike saak, deur die geloof word ons geregverdig, ons word kinders van God. Die logiese uitvloeisel daarvan is, ander moet sien, ek is lief vir die Here, en ek wil deel wees van 'n plaaslike gemeente. Nou ek het hier die gedagte net hier vir u saamgebring, wat my hart aangryp, is dat honderde, duisende mense elke dag op aarde hulle lewens waag om na 'n kerk toe te gaan, veral in vervolgde lande, terwyl ons in die westerse wêreld met ons humanistiese en eie sinnige sieninge dink dat kerk toe gaan is nie nodig vir my saligheid of vir die opbouing van my geloof nie. U sien, vriende, dit is die hartseer van ons tyd. Ons het 'n tipe van 'n gemaklikheid verkry, waar ons deur inkomstes, geld, sekere dinge wat ons by mekaar gemaakt het, so tipe van 'n gerustheid in ons hart gekry het, dis God se goedheid oor my, soos hy seën rus oor my lewe, so ek het nie nodig om in sy huis te wees nie. Dis wanneer dit sleg gaan, dat ek weer die ou kerk sal opsoek. En ek hoop ek kry nog die adres, en ek hoop as nog iemand, wat ou preekie vir my kan gee, om my net weer beter te laat voel. Dis nie kerk van die Here Jesus nie. Nou Spurgeon, die groot prediker, skryf, hy sê, na sy bekering, wou hy graag deel van die plaaslike gemeente geword het. Sonder enige lering rondom die saak, wou hy met sy hele hart deel van 'n gemeente geword het. En wat doen hierdie man? Ek gaan vir u gou lees wat het hy gedoen, hy skryf dit self neer. En hy sê, I will remember how I joined the church after my conversion. I forced myself into it by telling the pastor, who was lax and slow after I called 4 or 5 times and could not see him, that I had done my duty
And if he did not see me and interview me for the church membership, I would call a church meeting myself and tell them I believe in Christ and ask them if they would have me. Ek het gedog as ek 'n paar van hierdie ouens kan kry. Ons moet miskien nou Spurgeon gekloon het. Dan sou ons 'n kerk vol mense gekry het. Wat is die gesindheid van die meeste Christene? Nee, ek wil nie assosieer met 'n kerk nie en ek wil graag interkerklik bly en ek wil graag daar by my huis die Here aanbid, want dit is makliker, daar is nie ander mense met wie ek skouer moet skuur nie. Luister, as jy vanmôre bely jy behoort aan die Here en jy is nie deel van 'n plaaslike gemeente waar jy weekliks inskakel om God se koninkryk uit te brei nie, dan moet jy vanmôre vir jouself die vraag afvra, wat is fout in jou hart? Wat is fout in jou siel? Want 'n kind van God begeer om deel van 'n plaaslike gemeente te wees. Ou Spurgeon is 'n treffer, jy moet tog sy goed gaan lees. Hy het 'n manier gehad om goed te sê wat ou se hart nogal aangryp. So die eerste gedagte is, moet ek deel wees van 'n Bybelse gemeente? Wat sê die Bybel? Ek dink dis onomwonde waar die Here sê dat hy daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Dis 'n Bybelse opdrag. En as ons kyk na al die sendbriewe van Paulus, was dit geskryf aan plaaslike gemeentes waar weergebore mense by mekaar gekom het om die Here te dien. Tweede gedagte, lidmaatskap is die vervulling van die mekaar opdragte in die Bybel. Nou wat bedoel ons daarby? Daar is 'n gedagte wat mos nou vir ons baie bekend is, waar mense sê, no man is an island. Ons kan nie apart en los van ander mense funksioneer nie. Al voel ons baie keer ons wil 'n huisie daar in die bos hê, want niemand ons sien nie, niemand hoor nie. Ons wil nie hoor, ma, ek is honger. Of vrou, is die kos al klaar? Of die vrou vra man, is daar brandstof in die kar nie? Ons wil baie keer 'n plekkie hê waar ons me-time kan hê, nê? En dis nie 'n Bybelse beginsel die me-time storie nie. Die Here het ons geskape om deel van 'n groep mense te wees waar hy die hoof is, Christus, die hoof van sy kerk, die een wat ons gered het met die doel dat ons mekaar sal opbou in die allerheiligste geloof. Nou ek weet nie of jy elke Sondag uitsien om my te sien nie, want ek weet ek preek baie lank en ek preek baie keer baie streng, maar ek sien uit om u te sien. Want ek kan nie vir stoele preek nie en as ek preek wat stoele geen reaksie nie. Ek sien daar's daarom party mense wat glimlag en ouens wat kop knik, ek weet nie hoekom nie. Miskien die verwarmers en alles, nee, ek spot maar net. Maar die gedagte is net, hoe vervul ons hierdie mekaar opdrag? Hoor, wat sê die Bybel? 58 maal in die Nuwe Testament vind jy die gedagte van doen aan mekaar. Wees lief vir mekaar, dra mekaar, vergewe mekaar en hierdie mekaar opdragte is in die hele Bybel vir ons duidelik sigbaar. Ek lees vir u 'n paar, Galasiërs 5 vers 13. Want julle is tot vryheid geroep, broeders. Broeders, onthou as Paulus praat van broeders, verwys hy na die weergeborenes. Hy sê, gebruik net nie julle vryheid as 'n aanleiding vir die vlees nie, maar dien mekaar deur die liefde. Hierdie dien mekaar deur die liefde is om my broer en suster te sien en te sê, wat kan ek doen om hierdie broer en suster 'n makliker lewe te laat leef, geestliker, sterker te word. Hoe kan ek hulle dien sodat hulle die Here kan lief hê? Wat kan ek doen? Wat sy aandeel kan ek hê in hulle wandel met die Here? Romeine 12 vers 10, wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Nou ek wil vir u sê, dis een ding van die gemeente wat vir my treffend is. Ek wil vir jou sê, meeste van die tye, ek wil nie vir algemeen nie, maar as jy by 'n inkopiesentrum inkom, daai antie agter daai kasregister groet jou asof jy hierdie katte ingedra is. Daar's altyd hierdie norse, jy sal jou hand oplig om iemand te groet in 'n kar dan, wil hy amper jou aftrek en jy moet 'n vuist slaan want hy dink by homself, wat gaan aan met hierdie man? Ons lewe in 'n hartlike samelewing. Maar die kerk van die Here Jesus het hierdie uitstaande kenmerk dat ons hartlik teenoor mekaar is met broederlike liefde. Die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige. Moenie eie wys wees nie. Besonder ons moet deel van 'n gemeente wees sodat ons ook hierdie mekaar opdrag kan vervul. Galasiërs 6 vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Luister, dis nie net die predikant se werk om mense te besoek en by siek mense te gaan stil staan nie. Ons is daar vir mekaar. As ek hoor 'n broeder of suster is siek en ek kan
moeite doen om bij hulle uit te komen, doen dit. En ons bou mekaar op, stuur ou boodskap, sê ek dink aan julle, ek bid vir julle, is daar iets wat julle nodig het? Kan ons misschien een sop en een broodjie brengen? Want ons het julle lief, omdat julle Christus lief het. Dis waar het gaan. Ons het mekaar lief, omdat ons eendag in sy heerlijkheid gaan saamwoon. Hoekom wil mense nie deel van een plaaslike gemeente wees nie? Ja, A en B het my seer gemaakt, luister, ons groei saam, eister so slyp die een persoon, die persoon van die ander. Daar gaan een volmaaktheid in die hemel wees. In die interim tyd moet ons mekaar help en mekaar dra. Hebreërs 3 vers 13, hiervan hou baie min mense. Vermaan mekaar. Luister, die gemeente is daar om te vermaan. Daarom is daar somtyd stigsaak en meeste van die tyd bedank mense. Julle moet nie my raas nie, ek is nie 'n kind nie. Nou moet jy nie soos 'n kind gedra nie. Hou op met die boosheid en die sonde. Die Here sê ons moet kinders wees in boosheid en volwassenes wees in heiligheid. Mense wil hulle kyk op 'n knop trek wanneer jy met hulle praat oor sonde, dis omdat hulle soos kinders is. Wanneer 'n mens praat oor goed wat eintlik skade aan hulle lewe gaan doen en aan mense om hulle, dan wil hulle bietjie kwaad word en opstandig word. Luister, vermaning is 'n Bybelse beginsel. En as jy weet van lidmate in hierdie gemeente wat met sonde besig is, moet jy hulle vermaan. Moet jy vir hulle sê, luister, dit wat julle doen is voor die Here nie reg nie. Maar ook sê die Bybel, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou in hierdie moeilike tyd in Suid-Afrika doen ons baie bemoediging. Gaan kuier by mense, praat met mense, sê vir hulle, luister man, die beter lewe kom, die lewe saam met die Here. Maar hier op aarde is ons hier met 'n doel om God te verheerlik. Bemoedig mekaar. Het is nie een makkelijke tyd waar ons onszelf in bevind nie. Daarom het ons mekaar nodig. 1 Thessalonicense 5:13. Daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op, soos julle ook doen. Ons is nie hier om mekaar heeltyd te kritiseer oor hoe jy jou hare dra, weet wat se type klere jy aantrek en wat se kar jy ry nie. Luister, daai goed moet ons vergeet van. Ons is hier om mekaar op te bou en te sê, daar is 'n dag wat gaan aanbreek, wat ons voor die Here gaan staan, hoe kan ons mekaar dien en mekaar opbou en mekaar bemoedig om gereed te wees. In alle geval, of in al die gevalle, vriende, word die opdrag gegee aan die gemeentelede. Dit sluit nie allemaal in, ek het vir u gesê, hierdie is gegee aan die kinders van die Here en die konsentrasie lê op die deel, op die wat deel van die plaaslike gemeente dan is. Ek vra vanmôre vir jou, is jy lidmaat van een plaaslike gemeente en voer jy die opdrag uit om hierdie mense te ondersteun wat deel is van die gemeente. Die immer groen vers, Hebreërs 10:23, laat ons dan die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat het beloof het is getrou en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor en laat ons die onderlinge bijeenkomste nie versuim, so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, dit des te meer na mate jylle die dag sien nader kom. Ek vra man het, ek gooi een klip in die bos, hoeveel van ons het al mense gekontak en gesê, luister, ons sien jylle is nie meer deel van die gemeente nie, waar is jylle? En dan hoor jy miskien hierdie persoon is siek, of jy hoor miskien hierdie persoon is met vakantie, en ewe skielik begin daar 'n vriendskap ontstaan. Dit is belangrik dat ons dit moet doen, en as jy hoor iemand is laks, om hulle te vermaan en te sê, jy moet deel word van die gemeente. Nou in ons gemeente is daar mense wat laks is. Daar word hier die kerkeraad boodskappe gestuur. En as die mense aanhoudend hier die boodskappe verontagsaam, is stig die volgende stap en afsnyding van die gemeente. Luister, ons is nie hier om 'n lidmaatregister vol te maak nie. Dit help nie eens op 'n boek, maar jy is nie deel van 'n gemeente nie. Ons wil mekaar leer ken. Ons wil saam groei om Christus te verhoog. Daarom is hierdie ook vanmôre 'n vermaning vir hulle wat laks is in die bywoning van die onderlinge bijeenkomste. Want u sien, ons kan nie die mekaar opdrag uitvoer as het binne ons vermoë is om hier te wees en ons doen dit nie. Die derde gedagte, en ek sien die horlosie loop nou geweldig, ek dink is hierdie ligversorgers wat die batterye nou ekstra woema gee, maar kom ons gaan aan, die verbintenis tot leerstellige oortuigings. Hoekom moet ek deel word van 'n plaaslike gemeente? Die verbintenis tot leerstellige oortuigings. Vriende, daar is 'n spreekwoord wat sê, as jy staan vir niks, dan val jy vir alles. As jy staan vir niks,
dan val je voor alles. En ik sê nie, jy moet staan voor een politische siening en deel van een gemeente word, omdat hulle misschien ver rechts of ver links is, of misschien homoseksuele accommoderen of wat ook al nie. Dis nie een Bijbelse gemeente dan nie. Een Bijbelse gemeente is mensen wat voor die waarheid staan. Luister, ik wil vanmorgen vrede duidelijk zeggen, ik sta niet voor een leerstelling van een kerk nie. Ek gee nie om wat se kerk het is nie. As die leerstelling van die kerk ooreenstem in die Bijbel, dan preek ons dit. Ons als predikers het die verantwoordelijkheid om die skrif oop te maak, dat mensen kan hoor wat sê die Here. Dis waarvoor een gemeente daar is. En als jou plaaslike gemeente dit doen, moet jy deel wees daarvan. Wat die Bijbel voor ons leer. Ons moet leerstellig ingelig word. Mensen sê dogma of leerstellings verdeel. Luister, het sal verdeel. Denk jy het vir Jesus koning gemaakt? Denk jy hy daar op een troon gesit? Hy het aan een kruis gehang omdat hy een sekere standaard gehandhaaf het. En mense het gehou van sy wonderwerke, mense het gehou van die voedsel wat hy gee en al die dinge wat hy doen, die siekes hy gezond maak, maar hy het gehaat die boodskap wat hy preek. Die Bijbelse boodskap is nie makkelijk vir mense om te slik nie, vooral nie as jy ongered is nie. Daarom is die gemeente daar om jou te verbind tot waarheid en die waarheid van die woord. Hoor wat sê Paulus vir Timotheus, nou wie kan gauw vir my sê, wie was Timotheus? Hy was een jong predikant van een gemeente, die gemeente van Efese. Nou, Timotheus was een man wat definitief in een kouer plek geleef het as ons, want die Bijbel sê hy het een baie timid spirit gehad, een man wat baie bang was en benauwd was, en as hy Sondag moest spreek, was het vir hom iets wat vir hom een geweldige uitdaging was. Paulus sê vir hom, dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word, want hiervoor arbei ons ook en word ons gesmaad omdat ons gehoop het op die levende God wat een behoor is van alle mense in sonderheid van die gelowig is, beveel en leer hier die dinge. Al is die boodskap somtijds hard, kan ons nie aanpassings maak nie, want hier die kerk is nie myne nie. Hier die kansel is nie gereserveer vir my opinie nie, ook nie vir my kerkse opinie nie. Hierdie kansel is gereserveer vir Godse waarheid en Godse woord binnen die grammatisch historische verklaring van die skrif. Die enigste verklaringsmethode wat aanvaar word door die breë protestantse kerk in die wereld. Met ander woorde, skrif met skrif. Wat sê Godse woord? Hy kan hom nie self weerspreek nie. Daar is nie geheime kodes in die Bybel nie. Ons lees nie tussen die lyne nie. Ons het nie 'n guru nodig om 'n stem van God te hoor om vir ons te sê wat staan in die Bybel nie. Een kerk verbind of een gemeente is mense wat hulle verbind aan leerstellige oortuigings soos in die woord van God, verduidelik, verklaar en opgevat. Daarom sê Paulus vir Timotheus in die tweede brief wat hy vir hom skryf, ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk, verkondig die woord. Hou aan tydig en ontydig, hoor gou die boodskap van die Bijbel, somtijds weerleed het, somtijds bestraf het, somtijds vermaand het, in alle langmoedigheid en lere. Mense wil nie vandag meer vermanende boodskappe hoor nie, hoekom nie? Want het laat ons skuldig voel. Nou dink jy is een verkeerde ding om skuldig te voel. Prys die Here dat een mens skuldig kan voel. Het jy gedink as jy nie een gewete gehad het, en jy het nie Godse woord gehad nie, sou jy in jou sonde aangegaan het en gesterf het, en dan nie geweet het wat reg en verkeerd is nie. Maar die Here gee sy woord, hy gee sy gees, hy gee vir ons 'n gewete, sodat ons kan weet wat is reg en verkeerd. En as jy vanmôre sleg voel oor dit wat die woord vir ons leer, het jy nodig om by die Here te buig, dat die Here vir jou vergifnis kan skenk. 2 Korintiërs 11 vers 12, want ek is jaloers oor julle, met 'n goddelike jaloersheid, want ek het julle aan een man verbind om julle as reine maagd aan Christus voor te stel. In die jaar wat ek in die bediening is, het mense my al male sonder taal gevra. Stem jy saam in die leer van die EG Kerk? Stem jy saam met wat die EG Kerk sê? En sê ek luister, van wanneer af is die EG Kerk, of die NG Kerk, of die Hervormde Kerk, of die Pinkster Kerk, van wanneer af is hulle die toonaangevende en die een wat vir ons sê, wat sê Godse woord? Die Bybel is ons standaard, en as die EG Kerk en die Hervormde Kerk en die NG Kerk sê wat die Bybel sê, dan val ons daarby in. Want ons is jaloers om mense voor te stel aan God as 'n reine maag, nie van 'n kerkse leerstellings nie. Luister, dis die probleem van ons tyd. Ons dink elke kerk het die volmaakte leerstelling. Daar is geen kerk
wat kan sê, ek het alles wat ik verstaan uit die skrif nie. Daarom, als je je verbindt aan een gemeente, moet je zeker maken wat die gemeente leer. En zeker maken dat kom ooreen met die Bijbel. En dan zie ik val in daarbij. Hoe kom? Want die predikers het doel is om jou voor te stellen aan die Heere als een reine maagd. Die Heere gaan nie eendag vir ons vra, hoor hier so, het jy alles een geloof van die plaaslike kerk of gemeente nie, maar het jy alles een geloof van die woord, wat gepreek was in die gemeente. Ek wil vir die sê, in die jaar wat ek in die bediening is, kom ek achter, mense het oud geword, in kerke, maar hulle weet min van die Bijbel. Hulle weet min van die Bijbel. Die oomblik wanneer ons een kerkse leerstelling bo Godse woord stel, is daar rooi licht, en ek wil vir u sê, het hier die grootste vrymoedigheid om weg te hardloop van hierdie gemeente, as ons het ooit sal doen, dat ons een kerkse leerstellings bo die Bijbel stel. Het is belangrijk dat ons sal sien, een kerk by gemeente verbind jou aan leerstellige oortuigings wat ooreenstem met die Bijbel. Galasiërs 1 vers 8, maar al sou ons of een engel uit die hemel julle evangelie verkondig, in strijd met die wat ons julle verkondig het, laat om een vervloeking wees. Ek haal my hoed af vir van ons NG predikante, wat nou doelerend is. Weet jy wat betekent dit? Hy het weggebreek vir die NG kerk, om te sê, ons sal nie verder met julle klomp snert bezig wees nie. Ons bly by Godse woord, en ons gemeente gaan aan onder die vaandel, maar ons leer vir ons mense wat die Bijbel leer. En nie wat die synodes elke paar maanden besluit, wat lynrecht in die skrif is nie. Luister, een gemeente is een autonome identiteit, waar die kerkraad kyk na Godse waarheid, en hulle waak oor hierdie waarheid, om God te verheerlik. Mag ons een gemeente wees, waar mense leerstellig hulle verbind, aan die waarheid van Godse woord. Ek gaan aan, die volgende ene. Moet ek of moet ek nie deel wees van een plaaslike gemeente nie? Ek wil vir u sê, ja, jy moet wees, want dis 'n wyse gebruik van jou tyd en hulpmiddele. Hoor het sê Galasiërs 6 vers 9, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Laat ons dan terwyl ons geleentheid het aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Wat vir my so lekker is in hierdie gemeente, die afgelope jaar kon ons vanuit hierdie gemeente mense ondersteun. Mense wat hulle werk verloor het, mense wat swaar kry, ons kon gee, ons kon help. Mense wat deel is van die gemeente, en ek wil vir u sê, daar is baie mense wat vir my vraag, wie moet ek help, waar moet ek help, hoe moet ek help, en ek het maar een redelike beleid wat ek self handhaaf en vir mense deurgee. In die meeste gevalle, as mense na my toe kom en hulle vraag vir hulp, dan is my antwoord as volg, in watter gemeente is jy? En gewoonlik in daai stadium, dan slaan stomheid hulle, en hulle kyk jou so aan, asof hulle, dink jy is kens, iets is fout met jou, en dan sê ek vir hulle die volgende, jy sit waar jy sit, omdat jy nie in 'n plaaslike gemeente opgeneem is, waar jy die Here dien, en die Here volg nie, want die Bybel sê, dat die gemeente dra sorg vir mekaar, in tye van krisisse. Dank die Here vir 'n gemeente wat sorg dra vir ander omdat hulle deel is van die gemeente. En daarom wil ek vir u sê, die Here het nie die kerk 'n barmhartigheidsorganisasie gemaak nie. Ons is nie die welsyn nie. Daar is te veel mense wat die kerk misbruik. As jy vanmôre hier is, dan wil ek jou aanmoedig om deel te wees van die plaaslike gemeente, om hier jou tiendes en offergawes te gee, sodat vanuit hierdie gemeente mense bedien kan word, mense versorg kan word, om die Here te verheerlik. En mense wat nie versorging vanmôre het nie, vra vir hulle die vraag, hoekom nie? En 9 uit die 10 keer sal die antwoord kom, ek is nie deel van 'n gemeente nie, want ek soek nie die Here nie, ek soek sy gawes. Luister wat ek hier vanavond of vanmorgen sê, mense wil nie die Here dien nie, maar hulle soek die kos en hulle soek die barmhartigheid en hulle soek sekere goed wat ons vir hulle kan gee. En dis die probleem van ons tyd. Daarom sê die Bybel die meeste aan die huisgenote van die geloof. Ek dra nie sorg vir ander mense as ek nie eers vir my eie mense gesorg het nie. Want die Here sê vir ons in die woord, as ons dit doen, is ons slegter as 'n heiden. U sien ons tyd, ons hulpbronne en hulpmiddele is beperk. Daarom dra ons sorg vir en is ons eerste verantwoordelikheid die plaaslike gemeente.
Daarom ek vir u aanmoedig dat u ook as deel van die gemeente hier die waarheid sal raak sien. Broeders, Galasiërs 6 vers 1, as iemand evenwel door een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is so een reg help met die geest van sagmoedigheid terwyl jy op jouself let, dat jy nie versoek word. Die weer die gedachte van broeders, die sorg wat ons vir mekaar moet dra, geestelik en tydelik. Romeine 12 vers 13, maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges, streef na gasvryheid. Belangrik, ek sien in ons eie gemeente, mense by wie jy kom, die gasvryheid waarmee jy ontvang, die liefde wat hulle gee, ons dank die Here, dis deel van 'n plaaslike gemeente. 1 Korintiërs 16, ons het eergisteraan klaargemaak met die boek 1 Korintiërs in ons huisgodsdienst, en die 16e hoofstuk sê, wat die insameling vir die heiliges betref, moet julle ook so doen soos ek vir die gemeentes van Galasië gereël het. Op elke eerste dag van die week moet elkeen van julle self op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed, sodat die insamelinge nie eers plaasvind as ek kom nie. Wat gebeur hier? Toe Paulus geleef het, was die gemeentes oor die algemeen baie arm gewees. Christen het hulle werk verloor omdat hulle by die Here Jesus Christus uitgekom het. Hulle was uitvaagsels in die samelewing en luister, arm gemeentes het by mekaar gemaak om vir brandarm gemeentes te sorg. Ek dank die Here vanuit hierdie gemeente, gaan daar 'n kwart van ons inkomste elke maand, 'n kwart van ons inkomste elke maand om versorging te doen in ons kerk self en in ons gemeentes en studente op kweekskool en predikante wat werk vir die kerk en sendelinge. Hoekom? Want ons dra sorg vir mekaar. Ons vertrou die Here dat die geld wys spandeer word waar dit dan gegee word. En dan verder is daar barmhartigheid sorg. Hoekom doen ons dit? Van is deel van God se opdrag vir die plaaslike gemeente. Wonderlik om deel te wees van 'n groep mense waar jy tuis hoort. Hulle praat jou taal. Hulle is lief vir dieselfde Here waarvoor jy lief is. Hulle dank die Here vir sy goedheid en guns. En daarom moet ons hierdie waarheid raak sien. Moet ek deel van 'n plaaslike gemeente word? Ja, want dis 'n wyse gebruik van my tyd en hulpmiddele. Die voorlaaste gedagte, die uitlee van my gawes en talente. Ek lees vinnig vir u Efesiërs 4:11. En hy God self het gegee, sommige as apostels, anders as profete, anders as evangeliste, anders as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus, tot ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedry word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense, deur sluiheid om listiglik tot dwaling te bring nie. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Hoor nou wat sê vers 16, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saamverbind deur die ondersteuning van elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in die liefde. Luister, om kerk by te woon is nie om hier te sit en dan uit te gaan, huis toe te gaan, nie vergeet van die gemeente nie. Dis om deel te wees van 'n gemeente. Om jou gawes en talente uit te leef hier binne die plaaslike gemeente wat die Here vir jou gee. Die tannies wat hier langs aan koffie bedien met hulle vriendelikheid op Sondag, hoor dat ek jou sê, jy sal loon van die Here ontvang. Ek gaan nie meer loon as jy ontvang, omdat ek hier staan en lering gee nie. My lering wat jou hart tref, is God wat jou hart open, sodat jy kan doen wat hy van jou vra. Die kommissies agter op die lys, ons begrafniskommissie, en ons barmhartigheidskommissie, en ons instandhoudingskommissie, elke ding wat jy doen, as deel van 'n plaaslike gemeente, is waar jy jou gawes en talente uitleef, om die Here se saak te bevorder, en luister, die Here sal jou daarvoor beloon. 'N gemeente is nie 'n predikantsgemeente nie. Hy is nie die ou wat in stand hou, ou wat skoon maak, die ou wat op die einde van die dag die koffie skink en alles nie. 'N gemeente is juis om ander hulle gawes en talente te laat uitleef. En ek dank die Here, 'n man speel die orgel. Mense met mooi stemme sing hier. Mense bedien ander mense. Hoe wonderlik om deel van 'n plaaslike gemeente te wees. As jy vanmôre nie deel van 'n plaaslike gemeente is nie, dan mis jy baie. Om te weet, ek hoor thuis by hierdie mense, daar's 'n liefde van hulle kant vir my, en ek kan hulle dien
met die gaves wat die Here my gegee het. Wonderlik om hier die waarheid te sien. 1 Petrus 4:9. Wees gasvry eens mekaar sonder om te murmureer. Namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien. Soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. Gemeentelede is dienaars van die Here Jesus en dienaars van mekaar. Hoe wonderlik om deel van 'n plaaslike gemeente te wees. Geen wonder Spurgeon het daai predikant amper voor die gemeente gedaag nie. Want hy wou deel gewees het van 'n groep mense wat God lief het. Die laaste gedagte en ek sluit daarmee af. Moet ek deel wees van 'n plaaslike gemeente of nie? Die antwoord is onomwonde ja, want die onderwerping aan gesag ooreenkomstig die Bybelse opdrag is nodig om my geestelik op die regte pad te hou. Luister. As jy lidmaat word, word jy nie 'n engel nie. Jy is 'n sondaar, deel van 'n gemeente en daar is sekere Bybelse verantwoordelikhede wat as jy nie nakom nie ook as deel van die gemeente dan ook die gesag wat aangestel is om jou weer te korrigeer en jou terug te bring na die Here. Daarom sê Handelinge 20 vers 28. Paulus neem afskeid van hierdie gemeente. Hy sê gee dan ag op julleself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het om as herders die gemeente van God te versorg wat hy deur sy eie bloed verkry het. 1 Petrus 5 vers 2 hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. Daar is predikant, ouderlinge, diakens, daar is mense in kommissies, daar is mense wat deel is van die gemeente. Ons hou hierdie wonderlike standaard hoog van die Here. En daarom het ek vir u gesê, as daar 'n probleem is, hoor wat is die pad wat u moet stap. Ek gaan 'n hele boodskap oor hierdie saak bring van Matteus 18. Maar hoor gou hoe kan u hierdie waarheid van God se woord implementeer as lidmaat van die gemeente saam met die kerkraad en die predikant. As jou broeder of as jou suster teen jou sondig of as hulle sondig, as jy sien hulle is besig met sonde, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jy jou broeder gewin. Ek onthou in een van my gemeentes was daar 'n saak waar 'n ou na my gekom het en hy sê vir my, Dominee, ek hoor daar die man in ons gemeente doen hierdie sonde. Ek sê vir hom, broeder, ek hoor dat jy vir my sê, jy al met die ou gepraat. Hy sê vir my, nog nie. Ek sê, okay, moenie vir my verder vertel nie, gaan na hom toe. En gaan vra vir hom of dit wat jy gehoor het die waarheid is. En as die persoon die waarheid praat en die saak word uitgesorteer, het jy 'n broeder gewin. En dis die beginsel nog steeds vandag. U weet van goed wat ek 3 jaar later hoor en ek skrik amper vir myself en aan 'n bloedgroep in. Dis ook om my bloedgroep heeltyd verander, nê? Ook nou nie heeltemal, dis my hartklop wat nie reg is nie. Maar die gedagte is net is ek weet nie wat u alles weet van wat in die gemeente aangaan nie. Die predikant hoor gewoonlik heel laaste. Soos jy hoor van 'n broeder of suster wat iets doen wat God nie verheerlik nie, kontak hulle, gaan drink 'n koppie tee by hulle en vermaan hulle. En as hulle bekeer, het jy 'n broeder of suster gewin. As hulle nie luister nie, kom roep my, roep die kerkraad, vat iemand saam. Die Bybel sê vir ons sodat in die mond van 2 of 3 getuies elke woord kan vasstaan. As hy na hulle nie luister nie, sê dit aan die gemeente en as hy na die gemeente nie ook nie luister nie, laat hom vir jou wees soos die heiden en die tollenaar. Ek was nou in 2 gemeentes voor hierdie ene en ek het seker so 450 sake hanteer. En die dag as jy daar die man of vrou se naam afkondig van die kansel, wil ek vir jou sê is daar nogal so 'n bietjie 'n ongemaklikheid in die laar. Maar dank God by elke geleentheid het die Here dit omskep in 'n seën. En ek wil vir u vanmôre sê met die oortuiging van my hart. Iemand wat getuig word en hulle bedank 'n gemeente is 'n ongeredde persoon. 9 uit die 10 keer. Hoekom? Want hy sy eie gesag. Ek kan sonde doen as iemand met my praat daaroor en bedank ek. Want niemand sal vir my sê wat om te doen nie. Luister, die Bybel sê, as 'n broer sondig praat met hom, as hy nie luister nie, vat iemand saam. As hy nog sê sy luister nie, noem sy naam in die gemeente. Sodat die gemeente kan vrees en dan skei hom af. In ons gemeente, kom ons los eerder die naam, in een van my gemeentes, het ons mense verbied om kerk toe te kom.
en kerkraslede sou by die deur hulle gestop het om nie in te kom nie. Dat die gemeente nie verder besoedel word met hulle sonde nie. Is dit onbybels? Dis bybels. Want luister, kinders van die Here is mense wat streef na heiligheid, nie mense wat sonde akkommodeer en sonde regverdig en goed praat nie. Daarom is die meeste kerke vandag so, ek wil amper sê, deur die vyand mislei, dat mense wat dronkaards en homoseksuele en diewe en rowers is, binnen die kerk sit en hulle voel, baie gemakkelijk en thuis, want niemand sê niks daaroor nie. Hierdie plek is vir gereede mense, wat heilig wil lewe en in hulle sondigheid mekaar vermaan, sodat ons die heiligheid van God deelagtig kan word. Wanneer gaan u en ek op een groei, die dag wanneer ons Jesus sien, tot dan byt vas, tot dan volhard, tot dan leef heilig, tot dan leid die sonde af en die laste wat jou so makkelijk omring. Ons gaan een hele boodskap bring oor hierdie gedeelte in Matteus 18. Maar kom ons sluit af. Ons het vanmorgen gekyk na die gedachte, moet ek deel wees van een Bybelse gemeente of nie? Wat sê die Bybel? Ek het vir die duidelik getoond, dis nie optioneel vir een gerede nie, maar dis een Bybelse moed om deel van een plaaslike gemeente te wees. Waarom is dit een Bybelse moed? Want is een Bybelse opdracht, dis die vervulling van die mekaar opdracht in die Bybel, dis die verbintenis tot leerstellige oortuigings, die wyse gebruik van tyd en hulpmiddele, die uitleef van gawes en talente, en die onderwerping aan gesag ooreenkomstig die Bybelse opdrag. Ek sluit vanmorgen af en ek vra, al wat nog oorbly is om te vra, is u een actieve lid, nie een papierlid nie, nie iemand op die boeken nie, is u een actieve lid van een plaaslike, Christus beleidende evangeliese gemeente. Indien nie, vra u self die vraag af, waarom nie? Ek het vir u aan die begin van die boodskap gesê, ek weet, daar is plek in ons land waar daar nie meer so kerk en gemeente is. Daarom is die media daar en plek soos webwoord waar ons kan inskakel om geestelik opgebouw te word, maar dit moet die laaste uitweg wees. Maar as jy na by een kerk bly waar Christus verkondig word en jy skakel nie daarby in nie, waarom nie? Ek vraag verder, waarom rebelleer jy teen God sy direkte opdrag uit sy woord? Geen om hoe heilig jy dink jy is nie. As jy hierdie opdrag nie nakom nie, dan rebelleer jy teen God en sy standaard. As ek een kind van God is, sal daar een drang wees om my naam by die register van die ander kinders van God te voeg. Dis een Bybelse beginsel. Mense word vanmorgen vervolg terwille van hulle geloof. Hulle sterf om by een plaaslike gemeente uit te kom. Indien jy nie so begeerte het nie, jy vanmorgen miskien inluister of hier sit en jy sê, ach man, ek hoor wat die knaap sê, maar nou klaar kry, die skaapbout is amper gaar. Dan wil ek vir jou sê, moet jy miskien vir jouself die vraag afvra of jy gered is. Want een weergebore mens wil graag deel wees van een Bybelse gemeente. Want die Here sê, dat hy self het dageliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. En die wat gered is wil sigbaar aan ander wys. Ek wil deel wees van die plaaslike gemeente, sodat ander kan sien, sondaar staan my kar hier, nie om een vertoon te lewer nie, maar om vir die wêreld te wys. Daar is een God wat ek lief het, en ek wil sy opdragte gehoorsaam. Ek vraag vanmorgen vir jou, as jy deel is, kom ons dien die Here met blydskap en met vreugde. En ons vermaan die wat miskien selfs deel, maar nie getrou is nie. Mag die Here ons genade gee, en mag hy ons deur sy gees in staat stel, kom ons bid saam. Here, u woord deurboor en wond, maar dit genees ook, maak gesond. U woord toon al ons sondes aan en wys die weg wat ons moet gaan. Ons het dit gesing net voor ons hierdie boodskap begin het en ons wil vanmorgen vir u sê, Here, dankie vir die tydige waarskuwing, dankie vir die wysheid en waarheid wat uit u woord na vore kom en dankie dat ons vanmorgen met vrymoedigheid kan sê, so sê die Here. Ons bid vir hulle wat vanmorgen op plekke bly waar daar nie gemeente is nie, Here, ons roep u aan. Dat u toch in hulle behoefte sal voorsien en een prediker sal opwek wat lief is vir u en wat die plaaslike gemeente kan lei in die waarheid van die woord. Vir hulle wat vanmorgen inluister, hulle wat vanmorgen hier is, wat nie deel van een plaaslike gemeente is nie, Here, kom wys hulle daarop, dat een weergeborene wil deel wees van een gemeente. Dis een Bybelse beginsel, recht hier die Bybel sien ons, al is mense vervolg terwille van hulle geloof, het hulle kant gekies by een gemeente,
omdat hulle leerstellig oortuig was, dat hier wordt die waarheid verkondig, hier kan ik mijn gaves en talente uitleef, hier kan ik een mekaar mens wees, om ander op te bouwen. Here, ons het so nodig, in hier die geweldige moeilijke tye, om deel te wees van so'n gemeente. En dan wil ons vir die vraag, Here, verwysheid en inzicht, om dan ook gemeente van Christus te wees, wat hom die hoof van sy kerk verhoog, deur wat ons sê, wat ons doen, en hoe ons leef. Mag u verheerlik word in ons midde, en ons bid het met danksegginge. Amen.